vriende. Die afgelope week is daar ook 'n klomp studiestukke vrygestel. Studiestukke wat iets wou verwoord van die gemoed van die mense, die gemoedstoestand van mede-Suid-Afrikaners waarin ons leef. Vooral die invloed van misdaad, vooral die invloed ook wat beerdkrag op mense se lewens het. En toe, liewe vriende, toe herinner het my aan die psalms, en ook iemand wat oor die psalms geskryf het, dat die psalmdigters het geskryf en gesê, ons sal die plig wat die owerhede versaak, daai plig sal ons op onsself begin neem. En in psalm 90 vers 17, met hierdie context, hoor wat sê die psalmdigter, eindelijk die gelowige, as hy sê, hou die werk van ons hande in stand. Ja, liewe vriende, die handewerk van God op aarde is wat ons in Jesaja 65 lees, waar die Here daar sê, en ek sal 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. So daarom, liewe vriende, begin ons nou al reeds op aarde om hierdie nuwe hemel en hierdie nuwe aarde van God op te rig. Ons kan dit op twee maniere doen. Aan die een kant kan ons net bly kritiseer oor dit wat om ons gebeur. Of aan die ander kant kan ons iets hoor van die woord van Jeremia 29. Jeremia leef dan nou in 'n tyd waarin dit ook om hom duister was. En dan kom hy met 'n boodskap na die gelowiges toe om te sê, in hierdie land, in hierdie plek, in hierdie omgewing, moet jy 'n koninkryksbouer wees. Moet jy 'n landsbouer wees. Moet jy 'n stadsbeplanner en 'n stadsbouer wees. Want in hierdie gedeelte sê Jeremia vir sy kinders, sy gelowiges, sê hy vir hulle, bou, bid, soek die belange van die stad. Bid vir die regering, bid vir die land. Daarom, liewe vriende, ons kan dan nou ook dit bid, wat die psalmdigter gebid het, Here, hou die werke van ons hand in stand. Want die Here Jesus het gesê, die pad van die koninkryk van God het al reeds 'n pad oopgebreek. Nou ek en jy volg dan nou hierdie pad, en ons kies om in hierdie pad, in hierdie land, in hierdie omgewing, God se hande en God se voete te wees, sodat ons sal bou en nie sal afbreek nie. Mag ek en jy hierdie uitdaging aanvaar en uitleef. Amen.